need to pass on the knowledge and what we've learned. En dit was humble beginnings, man. En ek vergeet nooit van waar kom ek nie. Daar was altyd genoeg. Soos ek voorheen gesê het, ek het nie geweet wat is poverty nie. Jy gaan speel in daai mense se yard. As dit lunchtime is, die auntie sê nie vir jou gaan niks doen nie. Jy eet wat hy kinders eet, pap en cabbage, pap en bene, pap en dit. Ons het nie die woord poverty geken nie. En ek sê hy was die eerste liefde waarmee ons groot gemaak het. Sal weer beter Westpunt gewees het. Het is hartseer om te sien wat het geword van ons as mense. Toe ons almal Pepsi en Eierkamens gedra het, we were quite fine with each other. Dan sien jy die kind sit op die ma se skoot en die kind 'n Nike tekkie aan. Wat al daai geld invested in education, you won't be sorry. Jy moet baie onnoosel is om hooggeleerd te wees en te wil rondom te kan. En hy het toe skool op ons toe sê op 'n Maandag, every Monday. Al wat ek weet is om 'n regte lewe te lewe is 'n goeie lewe. Ek sal liewer droë brood eet voor ek 'n loaf brood eet wat die bloed so uitdrup. Dan gaan slaap ek liewer honger. Wat ons die kinders hier nie huis in leer. Hulle bring dit uit na die straat toe. Op 'n Kersfees. Dan is daar prime stoofie langs sit of gas stoof. Ah, maar hy warme kant. En as God jou wil gebruik, gaan hy jou op 'n pad vat wat jy nog nooit geloop het. Wat met jou gebeur, is nie 'n curse nie. Is 'n challenge om 'n beter mens te word. Ons is almal hier op die aarde om beter as gister te wees. Vandag kan jy 'n belangrike community meeting hê. As hulle hoor wel gaan die meeting chair, nee, ek lyk kan. As hulle hoor is eers so en hy, ek worry nie van hom nie, wanneer was hy 'n activist? Three generations living under one roof. Dis sens nie. En daar is ook nie plek om te bou in die harte nie. Ek was een van die 12 families wat met krag uitgetrek het nie. My hele meubels gevat, ingetrek. Toe kom die polisie, toe vang hulle ons, word ons gevang vir trespass. Ek lê toe daar in John Vorster Square met die groot mag. Ek sê, "Oh, ek is fine." I am so hurt by that there is no leadership. As elkeen vir homself en God vir ons almal. Toe die skietery so in Western aangaan, was baie kerke toegewees, daar was kerke nie aan. Die predikante is bang. Politics will only come out to benefit folks. You go to UJ, a kilometer away from Western. You can count a colored child on your one hand. You bring those people your way. Wat gou vind jy uit? Die mense doen dit nie vir die regte redes. En ons benefit because we are fighting each other. En elke ding wat ek doen, ek gee vir Lechman met die regterhand en ek hou die kamera in die linkerhand. You're not showing off, you're showing up. Weet jy wat gee vir my die grootste joy? As I walk my path, if I could make a difference.